Na 20 jaar as 'n straatmusikant by die Waterfront is AB Thomas se naam so te sê sinoniem met die inkopiesentrum. Met sy aftrede op 9 Februarie het die burger met hom gesels oor sy loopbaan. Lady wat ek hier kom, toe die gebouwe nie hier nie. Toe die gebouwe nie hier nie. Dit was al, kan maar sê, die Docs. die was mos 'n doks gewees eerste. Right, maar nou, even Mandela se gateway dinges, was hy daar nie. Ek het van Mandela self geblaas, wat dinges, op die steeds gestaan, toe blaas oor dat die plek wat hulle opmaak. Toe blaas ek toe ook een van die jonge daar, wat daar speel. Er staan, en iemand, die dinges, die brug ook daar, wat die brug se naam is, die? Mandela brug. Ja, die brug, daar was die, ons moet hy oor die water gaan, dan moet ons die skatejies, hy skatejies moet hy man op die special over wat voor ry daar oor die water. I started when I was 17, 18 years of age. Daar lang, het begin daar lang is. Toen nog een jong leidje geweest. Toen had ik naar mijn ma gevraagd. From 17, zeg maar 17 jaar oud, ja. Daar lang is 18 of 17. En kijk, ik ga nu investeren voor 83. Actually, mijn pa was een gitaris geweest. Hij heeft gitaar gespeeld. En ik weet niet, en die bloed is nu of wat niet, maar iets het mij gedreven naar trumpet toe. Ik heb één dag gehoord, iemand spelen trumpet. Toen hij niet spelen nog gitaar uit. Ook niet om mij te schrijven, nie, maar net ook gitaar, zo simpel, weet. Toen hoor ik die man spelen trumpet. En van die dag raak ik verliefd op een trumpet. Sy trompetspel het in 'n stadium so 'n instelling by die Waterfront geraak, dat mense hom spesiaal daar kom besoek het. Die mensen, dat was mensen wat voor maandags, mensen wat voor woensdags, zekere mensen wat vrijdags en zaterdags komen. Want dat was altijd onder die boemen, was het maar altijd crowded geweest. Van Zuid-Afrikaners, zowel als toeristen, zo alles. Ons is bij lief voor onze locals, onze dankbaar, voor alle jaren wat ons gesupported. Het was great geweest. Ofskoon hy nie weer by die bekende toeriste Mekka sal optree nie, is oom Aby nog lank nie gereed om sy trompet te bære nie. Nee, ik doe nog private shows. Okay. Ja, daar is mijn vrouw, zij is die ene wat hij allemaal hij goed is doen. Zij, al die boekings komen naar haar toe, zij is jou enige ding sê wat moet gebeuren. Is altijd, mijn job is net om trumpet te blazen.